Beste maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland op 'n reis hand aan hand. Pip is 'n maatjie, die heel beste maatjie, die sagste, snoesigste beer. Kom vat Pip se hand, stap deur alfabetland, dis pret elke liewe keer. Alfabetland is my gunsteling land. Alfabetland op 'n reis hand aan hand. Hallo maatjies, welkom terug hier in Alfabetland. Millie, ek is so bly die maatjies kom weer saam met ons Alfabetland toe, want hulle gaan ons moet help om al hierdie speelgoed uit te sorteer om dit in die regte bokse te pak. Is dit reg met julle maatjies? Sal julle ons asseblief weer help? Ja! Baie dankie maatjies. Ek dink ons moet sommer dadelik begin. Ek stem saam, want sodra die speelgoed weggepak is, kan ons die spesiale briefie lees. Oeh, ek is mal oor ons spesiale briefies. Ek ook, Silly. Kom ons gee vandag vir die maatjies 'n kans om te sê watter boks eerste is. Goed. Hulle sê dit is hierdie boks. Mooi skoot maatjies. Dis die boks met die letter P. Millie, ek is so bly die maatjies kon ons help, want dit is die letter P en dit maak die klankie P. Soos in P vir Pip. Dis reg, ja. Maar watter een van ons speelgoed begin met die letter P? Die pampoen, Quentin, Pip se maatjie, die reënboog of die sambreel? Pampoen! Dis die mooi oranje pampoen. Daar sy, dankie Silly. En hoe skryf ons nou weer die letter P? Kom maatjies, ons skryf dit saam. P. Daar sy. En nou is dit seker hierdie boks se beurt. Die een met die letter Q. Aha, maar Millie, dis 'n baie snaakse letter. Ek dink nie Pip gaan so mooi weet watter klankie dit maak nie. Toe maar Pip, dis 'n moeilike een. Die letter Q maak die klankie ko. Ek dink nie die maatjies gaan weet watter speelding met die klankie ko begin nie, Millie. Jy's dalk reg, Silly. Dis nogal 'n moeilike een. Kom ons gee vir hulle 'n leidraad. Maatjies, ons soek 'n speelding wie se naam Quentin is. Kan julle dalk raai wie dit is? Quentin, Pip se maatjie, die reënboog of die sambreel? Quentin! Maatjies, julle het hom. Dis Quentin, Pip se maatjie. Hulle lees lekker boekies saam. Kom ons sit vir Quentin in die keybox. Daar sy. Quentin, jy moet nou lekker slaap en droom van Alfabetland, hoor? Net so. Sy. Daar sy. O, Millie, ons moenie vergeet om die letter te skryf nie. Jy's reg, Silly, sal jy vir ons wys hoe? Maatjies, kom ons skryf dit saam. Ko. Daar sy. Kan jy raai watter boks volgende is? Pip sê dis hierdie een met die letter R op. Net so. Dis die letter R en hy maak die klankie R. Ah, die R klankie. Kom maatjies, ons skryf dit saam. Daar sy. Maatjies, hier lê nou nog twee speelgoed. Watter een dink julle begin met die klankie R? Die reënboog of die sambreel? Reënboog. Mooi maatjies, dit is die reënboog. Millie, wat is jou gunsteling kleur? Ek dink my gunsteling kleur is rooi. My gunsteling kleur is sommer almal. Ek kan nie kies nie. Sjoe, sal jy die reënboog in sy boks sit? Ja, Millie. Daar sy. Gaan hy. Dankie. Goed. Nou, Millie, ons het nou net nog een speelding oor. En dis so lekker want ek dink die letter S kom na R. Net so, Silly. En watter speelding begin met die S klankie, maatjies? Dis die sambreel. Dis sy. Dat sy. In die boks met jou, meneer Sambreel. Want die letter S maak die klankie S. Kom ons skryf dit saam, maatjies. S. Dis hy. Mooi skoot. Goed. Millie, ek dink dis nou tyd. Ah, teetyd. Nee, nie teetyd nie. Dit is nou tyd om die spesiale briefie te lees. Ag, ekskuus Silly, hoe kan ek dan nou vergeet? Ag, ekskuus maatjies. Kom ons lees die briefie. Liewe Millie, Silly, Pip en maatjies. Baie dankie dat julle so mooi gehelp het om al die speelgoed weg te bære. Nou is dit tyd om na 'n spesiale liedjie te luister met 'n spesiale verrassing. En dan kan julle dalk bietjie dans. Maar eers moet julle raai in watter boks die liedjie wegkruip. Hier is 'n leidraad. Die liedjie kruip weg by die speelding wat 6 kleure het. Sjoe, Millie, 6 kleure. Ken jy so baie kleure se name? Ek ken rooi en oranje en geel En groen en blou en pers. Ons sambreel is net pink en blou, so dit kan nie hy wees nie. En Quentin is 'n bruin beertjie, so dit kan nie Quentin wees nie. Dan het ons nog net die pampoen oor en die reënboog. Wat dink julle, maatjies? Kan julle dalk raai watter een dit is? Reënboog. Julle is reg, maatjies. Dis die reënboog. Kom ons kyk. Hoor hoe val die reën daar buite. Saggies val die reën. Wit kapok van wolke wentel. Die reën is amper op. Die reënboog is rooi en oranje. Geel, groen en pers en blauw. Steek net jou hand uit, dan vang ek vir jou 'n reënboog wat altyd skyn. Kyk hoe helder skyn die son dan nou. Jakkals trou met wolf se vrou. En die strale voer 'n silwerrand. Die reën is amper op. Die reënboog is rooi en oranje. Geel, groen en pers en blauw. Steek net jou hand uit, dan vang ek vir jou 'n reënboog wat altyd skyn. 'n Reënboog wat altyd skyn. Die reënboog is jou en my. Silly, ons gaan seker nou huis toe gaan en gaan tee drink of hoe? Verseker. Solank Pip 'n koelwyntjie mag kry saam met sy tee. Silly, ek het nou net onthou. Ons moet die bokse in die regte volgorde pak. O, gonna, ja. So, watter boks is eerste? Dis mos die P. Ja. Daar sy. En kyk, Kie staan sommer reeds langs hom. Dis hy. En dan het ons R. Aha. En laaste is die letter S. P Q R S. Dis hy. Net so. Nou kan ons huis toe gaan, gaan tee drink en 'n lekker kolwyntjie eet. Tata maatjies. Sien julle volgende keer. Tata. Alfabetland is my gunsteling.